Theo Geyser, jy is een van die lede van Prophet, baie kontroversieel. Julle het met Splinter nuwe album Die Kolonie weer die musiekwêreld betree. Nou nie dat julle heeltemal weg was nie, maar julle was so 'n bietjie afwesig in ons ore vir 'n ruk. Gaan jy vir ons net so 'n bietjie van 'n agtergrond gee van wie is Theo Geyser en wie is Koos van der Merwe? En dit is nie daai Koos van der Merwe wat elke Suid-Afrikaner ken nie. Annelie, baie dankie. Ja, en dis baie lekker om saam met jou te kuier en al die Overberg mense. So, kyk, ek is bly jy vra my die vraag, want jy gaan heeltemal iets anders hoor by Koos, verstaan. So, hoe ek die ding sien, ek is die hoof van hierdie sanggroep wat ek begin het, en wat ek gedink het, ek wil minder bevoorregte sangers help. Verstaan jy, Annemarie? Maar nou sit ek met hierdie lewenslange taak, wat ek besef het, dat het eintlik baie moeiliker gaan wees, as wat ek gedink het, om vir Koos te help. En so, ons was nou stil vir die laaste 14 jaar, en my weergawe van dit is, kyk, Koos het ons nou probeer met hierdie Leonard Cohen liedjies, jy weet, om 'n breek te maak. Maar dit het ook nie gewerk nie, verstaan jy? Hy wou op sy eie gaan. En toe het hy my nou gevra, hy wil terugkom na my groep toe. En toe, Annemarie, het ek vir hom gesê, ek sal hom van, want my probleem is, ek en hy is nou nog familie ook, verstaan jy? Ons is met twee sissies getroud, wat die hele sanggroep natuurlik nou baie, baie moeiliker maak. Maar nou hoe dit ook, as hy Koos sal nou weer vir jou heeltemal 'n ander storie vertel, maar ek wil hê die Overberg mense moet my glo, moet hierdie weergawe. Ons gaan, totdat ons met Koos praat, gaan ons jou weergawe absoluut vat as die boodskap. Julle was vir 'n ruk stil, maar nou, ons almal ken vir 'n Prophet wat gelykstaande is aan Houtkruis, wat soveel kunstenaars ook opgeneem het. Houtkruis was aanvanklik verban in die radiostasies wou dit nie speel nie, die kerke wou dit nie hoor nie. Julle is 39 jaar lank al besig en demokrasie is nie so oud nie. Ja, Annemarie, wat vir ons ongelooflik is, is om eintlik Suid-Afrika te sien voor apartheid en dan na apartheid. En ek dink ons het net begin sing in 'n verskriklike moeilike tyd waar jy nommer 1, veral as jy in die kerklike wêreld is, was 'n sekere musiekstyl aanvaarbaar en sekere style was nie. En dan in die tweede plek, jy kon nie kritiek lewer, jy weet, of jy kon nie, as ek nou Bybelse terme moet gebruik, ook profeet wees nie. Jy moet eintlik net dienskneg wees in die kerk, jou mond hou. En nou moet jy weet, as 'n ou nou so jonk is, nee, soos ek en Koos, en ons het soveel foute ook gemaak, maar ons het gerebelleer, jy weet, ons, dit was lang hare, en het was alles wat, as die kerk dit sê, dan voel ons nie, maar het moet nie so wees nie. En toe ons deur musiek en deur humor, want van die goed was verskriklik moeilik om oor te praat en sensitief, en as jy in humor daaroor praat, dan stel baie groter openheid. En toe ons nou die eerste CD'tjie maak, dit was daar by Sonja Herald hulle gewees, toe, jy weet, dit was nie goed ontvang nie, en Houtkruis was daar op, en toe is ons verban op radiostasies, en ek en Koos was met kerklike ondersoeke en synodes, en ons is skuldig bevind aan, ons kweek 'n nuwe jeug subkultuur. Ons weet nie eens wat daai woorde beteken nie. Verstaan jy? Was jy nie op 'n stadium 'n sekte genoem nie, want dit was nogal 'n redelike fashionable woord. Ja, in daai tyd. Ja, sekte, maar hulle die woord wat die meeste gebruik was, ons is godslasterlik. Jy weet, om
om jy weet, kerkrade aan te vat en heilige koeie, ons derde serie se naam was heilige koeie, en daarna het ons een serie gemaakt, plastiek kansel, wat ek en Koos soos mafia aangetrek het, maar dan staan ons by plastiek kansel, en dit was die tyd toe vernieuwing begin het, toe die kerke nou al hulle mooi kansels afbreek. Nou sit hulle plastiek kansels in, jy weet, en belichting en sing moderne liedjies, jy weet. Toe die hele serie was kommentaar op, dis baie voor die hand liggend as jy plastiek, want dis nie, plastiek is nie goed nie, verstaan jy? Maar so deur die jare, as ons net terugkom by Houtkruis, ons het toe weer een opname gedoen, want daar is toe een platemaatskapie wat sê, kom, ons wil julle opneem, maar toe wil die radiostasies dit nie speel nie, en toe die spesifieke platemaatskapie gesê vir die radiostasie, as julle nie Houtkruis speel nie, onttrek ons ons geld. So Annemarie, dit is eintlik sad om net te dink aan, maar ons is eintlik gehelp, die platemaatskapie is eintlik bietjie geboelie, so dat Houtkruis kon uitkom, maar toe hy uitkom, toe is dit onkeerbaar. Was het ja, 'n ongelooflike lied, jy weet, wat rarig in die land oral. En toe oornag, en dit was ook met die verkiesing in die land, wat ek dink 'n groot greep van sekere kerke in die land, wat baie naby in die regering was, besef het, maar ons het nou ons mag verloor, jy weet, ons het nie meer die invloed nie, ons het, en mense het eintlik, jy weet, na Prophet weer begin luister en sê, maar ons praat eintlik al, jy weet, vir geruime tyd oor die goed, en sê dat daai tyd, ons het met tyd, ons kon nie voorblij nie, weet, het was baie keer 3 keer 'n week wat ons moes optree en die voorreg gehad om die hele land te sien, jy weet, en omdat ons nou, jy weet, soort van in die bediening is en nie afhanklik is van fooie nie, kon ons ook kom by baie klein plekkies, jy weet, wat nooit die voorreg het om gospelkunstenaars nou eintlik te kan bekostig, of jy weet, wat vir jou ongelooflike deernis gegee het, wat op die platteland gebeur, wat met mense gebeur, en die ander ironie van die saak was, so charismatiese kringe het gedink, ons lewer kommentaar op meer, jy weet, die hervormde gereformeerdes, en die hervormders en die gereformeerdes het weer gedink, ons lewer kommentaar op die charismatiese kerke, en toe ons ons oor uitvee, toe sit ons tussen allemaal, jy weet, wat vir ons ook fantasties was om 'n beter verstaan te kry, jy weet, teologies, maar ook kultureel, jy weet, wat in kerke gebeur, wat waar uit die aard van die saak al ons skrywe is, maar gebore uit wat ons, jy weet, op voetsool vlak ten diepte ervaar. Julle was al kante toe geboelie op 'n stadium, maar julle het bloot eenvoudig voet by stuk gehou en glad nie verander aan hierdie roeping nie. Ja, ek dink as 'n ou so jonk is, is jy nog bietjie dom ook, verstaan jy, en jy het nog harde voorkop, so jy stamp in jou hart. waaroor ons eintlik baie bly is, jy weet, dat, want, ach, die goed waaroor ons geskryf het, ons het nooit gedink ons wil 'n hit skryf, of 'n populaire liedjie skryf, en ons is ook nou nie daai enorme musikante nie. Jy weet, dit was letterlik elke liedjie het 'n storie wat ergens gebeur het langs die pad tussen mense, met mense, en jy weet, wat ons gehoop het, dit kan 'n bydra lewer, jy weet, of dalk 'n ander blik, 'n ander sien, 'n ander verstaan bring van mense, of van die Here, of van een situasie. Theo, ek wil julle geluk wens met die kolonie. Dit is die album waarop die lied is waaroor ek en jy veronderstel is om te gesels, dankbaar en tevrede. Maar
Dit is ook een controversiële buitenblad wat jullie gekies het vir hierdie album. Wat is die terugvoer wat jy al ontvang het? En ek is verseker al ons luisteraars gaan nou gaan Google om te kyk die kolonie. Ja, ja, hoorie, Annemarie, kyk daar met julle met die platenmaatskappy raas. Jy weet, dit is nou hulle idee, maar ek moet vir jou sê, ek persoonlik is mal daaroor. En gelukkig weet ons nie van al die kritiek en van die mense wat kwaad is nie, maar kyk die kolonie, dit sin speel toch nou maar op kolonialisme en dat die album doen kommentaar op kolonialisme, want die groot ding is, daar word vreeslik baie, die woord word vreeslik baie gebruik en is so sensitief. Ek bedoel, jy kan jou politieke loopbaan verloor deur een tweet, jy weet, oor kolonialisme. Jy weet, en hoe langer ons in hierdie ding sitte met die inperking, hoe die pandemie misbruik word, hoe mense gemanipuleer word, jy weet, het ons net gevoel, weet jy wat, ons worry nou oor hierdie ouens wat uit Europa gekom het, maar die kolonie is eintlik iets wat in mense se harte is. Dit kom nie eintlik van Europa af nie, en is elke keer wanneer jy goed vat wat nie in jou behoort nie, wanneer jy begin te manipuleer en besete raak met mag, dan is dit die kolonie. Jy weet, dit is eintlik 'n merkwaardige geskiedenis. So die serie cover het nou maar eintlik vir Jan van Riebeeck daar op, en dan staan daar op sy kleed, so spreek die Here 17. So ek weet nie of jy weet nie, maar die Verenigde Ooskompanie, dit was maar net 'n voedingspos in Suid-Afrika, en daar was, hulle was genoem die 17 Here wat die maatskappy besit het, en Annemarie, daai ouens, jy kan maar sê, dit was die Wall Street van die dag. Hulle het oor die 1600 skepe gehad later, waarmee hulle die handel beheer het, en het was ons in Holland gewees. En dis waar die probleem begin het, jy weet, ek bedoel, die voedingspos hier in die Kaap het baie meer geword, as net oor die ons, is hier so in ons help die skepe. Dit het later iets geword, maar hoor hier so, geef ons grond hier, so dit het later iets geword, maar hoe kan ons meer geld maak, by wie koop ons produkte? Jy weet, so die geboorte van dit gamma, dit is altyd dieselfde ding, dit gaan oor geld, en dit gaan oor mag, en dit gaan oor die uitbuiting van mense, en ons sê nie, maar hoor hier, ons lewe weer in die kolonie. So die liekie op sigself is, jy weet, lewer kommentaar eintlik oor die kolonie in ons harte, maar dit speel ook uit in ons land nou, en jy weet, op hierdie oomblik. En omdat ons nou tyd het, kan ons miskien hierdie goed vir die eerste keer regtig raak sien. En ek dink mense, kyk, iets wonderliks wat gebeur het in ons land, is die openbaarmaking van wat werklik aangaan, en wat die hele proses wat met staatskaping gebeur het, want dis presies wat die kolonie doen, jy weet, hy vat alles, was mense kry hulle stemme terug, jy weet, en mense praat, en die kolonie verloor sy mag, te kan doen wat hy ook al doen. En dan moet die mense, ja, dit speel nie net uit op politieke vlak nie, maar ook binne ons hart, hoe word ons harte gekolonialiseer? Hoe lewe ons ook lewe wat groter is net as om te vat, om te bestaan vir onsself, maar jy weet, hoe gee ons ons lewe aan ander ook? En veral in tye soos hierdie, jy weet, want almal is bang, almal kruip weg, almal veg homself behoud, maar deur die geskiedenis, jy weet, en veral as jy die geskiedenis van die eerste kerk lees, wat hulle, want daar was ook pandemies gewees, jy weet, dat letterlik was die verandering in pandemies van hoe mense gelewe het, met die diep, diep omgee. En ek bedoel, ons weet nou in Suid-Afrika hoeveel biljoen is net gesteel in hierdie verskriklike moeilike tyd. Jy weet, so dit wys vir jou 'n enorme, enorme donker kant van wat die kolonie het, jy weet, en wat die kolonie doen aan mense.
Ek en jy gaan nou praat op watter platforms ons meer van Prophet kan kry, maar ek wil regtig ons luisteraars aanmoedig om na julle webtuiste toe te gaan. Dit is nie net die moeite waard nie, dis insiggewend en dit laat jou self bietjie ondersoek instel in jouself. Nou, ek en jy gaan nou gaga moet praat oor dankbaar en tevrede. Dit klink na 'n ongelooflike lied. As jy na die lirieke luister, dan is dit fantasties. Maar die video wat jy gemaak het, die musiekvideo, is eintlik waar jy ontbloot waaroor dit regtig gaan. Waar jy nou verkoos wil verneek. Weet jy so, Annemarie, kyk, ons video's, nee, word gewoonlik so gemaak. Dit moet op die vinnigste gouste manier gemaak word, want daar is nie regtig tyd nie, en ek en Koos het mekaar ontmoet in Swellendam, at Glen, het is die mooiste plaas, en is hierdie ou herenhuis, wat uit die 18e eeuw kom, en is so kolonial, jy weet, dit is regtig verskriklik mooi, en toe het ons gedink, kom ons speel kaart, en dan gewoonlik ons hele lewe nog lank, ek speel gewoonlik die kroek en Koos speel die dom ou, wat altyd verneek word. So, en dit het destyds begin ons te televisieprogram gehad, dan was ek na die slimme en hy was na die domme gewees, jy weet. En so ek kroek, want my dankbaarheid en tevrede kom maar eintlik uit dit wat ek vat van mense wat nie aan my behoort nie. So in die kaartspel kroek ek, jy weet, en dan arme Koos, dan lewer hy nou maar kommentaar en hy sing nou maar die versies wat, ach, het maak nou nie saak nie, rarig, ek is nog dankbaar en tevrede. En ja, so die liedjie is gebore, want ek en Koos kan redelijk donker raak, en op 'n kol met die skrywe van al die goed, te sê, ons hoorie, maar ons kort nog rarig een lied, ons het net een liedjie Sweetness, wat soort van ligter is, wat nou nie paksla uitdeel en goed, ons kort nog eindelijk een lied, en toe die groot ding by ons opgekom, van, vooral in 'n moeilike tyd, jy weet, jy hoor net negatiewe goed, en dan ons arme kinders wat bang is, en wat sukkel, hulle hoor ook net hoe sleg is die regering, en hoe krip is dit, en het bring net groter angst, jy weet, en 'n angstigheid in die land, maar hoe kan ons op 'n ander manier, dit sien wat voor ons is, want ek bedoel, as die mense in die Bybel lees, wat jou moet aangryp, is mense wat te midde van enorme verliese, nog sê, hoor jy, ek is okay, en die Here is fantasties, jy weet, en as jy nou dink aan Habakuk, wat sê, die vyeboom is gone, die beeste is gone, maar hy sê, nogtans gaan ek jubel in die Here, en so wat 'n lewe is dit, en die story wat Jesus vertel van die 10 melaatses, net 1 uit 10 ontdek 'n lewe wat groter is as al die goed wat ons het, wat ons dink ons dankbaar maak, maar 'n lewe van 'n diep, diep dankbaarheid in God, wat ek glo die basis is van die lewe, jy weet, waarin ons moet lewe. So daar is die agtergrond waarin die liedjie gebore was. Kyk, met enige ding wat jy lees, jy lees nie rarig hoe goed is nie, jy lees goed hoe jy is. As jy na die wêreld kyk, jy kan nie die wêreld sien soos wat die wêreld is nie, jy sien die wêreld soos wat jy is. So daar is 'n belangrike ding wat Jesus ook wou vir sy disippels leer, dat die lewe gaan eintlik hoe jy vanuit 'n diep plek binne jouself na die wêreld kyk, en daai plek moet saam met God wees. As ons nou kritiek kry, of mense word ontstel wat hulle lees en goed, dit, jy weet, vir my, ek probeer dit eerder daaroor verstaan, het sê meer van die persoon, jy weet, as wat het rarig hoegenaamd gaan oor, jy weet, wat ons nou bedoel, of for that matter, wat ons nie bedoel nie. Nou, hier is 'n ander belangrike ding, Annemarie, dat mense wil altyd weet, maar wat beteken dit, en wat bedoel jy dit? So, Bob Dylan, toe hulle vir hom vra, hoorie, maar beteken hierdie lied nou rarig dit? Toe was sy antwoord,
hoe moet ek het weet, ek het net die lied geskrywe. Oké, okay, dit is ook alweer diep en donker, maar dit is die waarheid, nee? Ja, jy weet so, maar ek dink, kyk, hy is een fenomenale deconstructionist, jy weet, want hy sal sekere vrae op een ander manier antwoord, want dis eintlik, jy kan het nie antwoord nie, en jy weet, moet daar is een gesegde wat sê, die teacher sal na die leerder toe kom, wanneer die leerder reg is, en ek glo dit regtig, want ons is mos nou maar in verskillende fases van ons lewe. Ek kan nie met my kind wat 2 jaar oud is oor kernkrag en atoomkrag praat nie. Maar as hy groot word, so baie van ons hele lewe is maar 'n groeiende ontwikkeling van te dieper verstaan van die lewe en daar moet ons genade met mekaar hê, want ek dink ons maak mekaar baie keer seer, jy weet, as jy jou babietjie gaan forceer om steek te eet dan, en is ongelukkig, so sekere mense kan seker goed nog nie dra nie, hulle moet groei en groot word, en daar is ons met die wysheid hê om mekaar vast te hou in daai spasies. So om die verskille, ons wil ook luister na baie geldige kritiek op ons, en ons het al ook, wat dis meer ons benadering. Ek dink toe ons jonger was, was het al meer ons het regtig geskok, ons was kwaad, ons wil sê, okay, nou sê ons julle. Op watter platforms, ek het nou genoem van julle webtuiste, maar waar kan ons ooral saam met julle kuier? Annemarie, dit is op al die digitale platforms, weet, soos iTunes en Spotify en, kyk, want die tyd van CD's is mos nou verby, ek en Koos het nog met typies begin en sommer gister was het nog CD's, maar dis ook nou weg, jy weet, so, alles is op digitale platforms en dan, ons oorweeg het dalk om een vinyl te maak, want ons weet as groot soort van opleving van mense wat vinyl na luister, maar dis een verskriklike dierproces, so ons weet nog nie wat daar gaan gebeur nie. Ek is dankbaar en tevrede, genade is die rede, hoe jy my binnenkant het vrede. Genade is die rede, hoe jy my binnenkant het vrede. Ek wil nie ergens anders bly nie, ek wil nie een ander skoeterij nie, ek soek nie een ander girl as jy nie. Jy's my lovey, jy's my baby, ek vra nie vir een groter hi-fi nie, kan nie worry oor die wifi nie, sal vir jou nooit kan sê bye-bye nie, jy hoef nooit oor my te raai-raai nie. Ek is dankbaar en tevrede, genade is die rede, hoe jy my binnenkant het vrede. Ek wil met niemand gaan beklei nie, ek wil moeilikheid met niemand kry nie, wil nie skinner vloek, ek wil nie strei nie, soek nie skoor met jou en jou kom trei nie. Ek sal nie mind as jy by my kom brei nie, ek sal nooit my rug op jou kan draai nie, as jy suffer sê ek nooit goodbye nie. I'll be there to dry the tears you're crying. Ek is dankbaar en tevrede, sit een groot paleis, al die lanies keier by sy huis, maar die gangster langs die middelkruis, oh I hear him sing Amazing Grace. And I'm walking on the narrow way, ek het genoeg for all the way,
die prodigal, ja, ek en hy. Ons het ons basis.